Nou as jy van die pad af gaan viswaters toe en jy weet jy gaan daar wees vir 14 dae, moet jy seker maak jy het genoeg plekke om al die tegnologie wat jy gaan gebruik te herlaai. In die Conqueror is daar 'n hele paar punte. So in die aande as jy daar is, het jy baie plekke om te herlaai. Maar as jy nie daar is nie en jy is langs die water, moet jy van jou voertuig se punte gebruik maak. Nou in die Toyota is daar standaard 'n USB en 'n C, plus daar is 'n 12 volt sigaretaansteker waar jy so ouetjie kan insit wat vir jou dan twee USB's gee. Maar as jy die VHF radio insit daar, het jy 'n kragpunt nodig vir die radio. Dan verloor jy al twee hierdie. Dan sit jy net met een USB en een C en dis heeltemal te min vir wat alles herlaai moet word. Maar Lumino het die oplossing. Hulle het 'n standaard plekkie wat inkom, maklik met die Toyota stelsel integreer, twee van hulle bysit. Hulle sit twee USB, twee C's by, plus 'n plek waar jy kan sien dat daar wat is die voltage of die voltage van jou battery. So baie maklik. Dankie Lumino. Problem solved.